27 April. Die skatte van God se genade is vir ons. Ons word van heerlikheid tot heerlikheid verander. En terwyl ons almal met onbedekte gesig, soos in 'n spieël, die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld, van heerlikheid tot heerlikheid, as deur die Here wat die Gees is. 2 Korintiërs 3 vers 18. Wanneer hy deur die Gees van God verlig word, aanskou die gelowige die volmaaktheid van Jesus. En wanneer hy hierdie volmaaktheid aanskou, verheug hy hom met onuitspreeklike vreugde. In die eie ek sien hy sonde en hulpeloosheid. In die Heiland sien hy sondeloosheid en oneindige mag. Die opoffering wat Christus gemaak het sodat hy ons met sy geregtigheid kan toedeel. Dit is die onderwerp waaroor ons met toenemende ywer kan peins. Die eie ek is niks, Jesus is alles. Die veranderende krag van genade kan my in die goddelike natuur laat deel. Op Christus het die heerlikheid van God geskyn, en deur hom te aanskou, deur sy selfopoffering te bepeins, deur te onthou dat al die volheid van die Godheid liggaamlik in hom woon, word die gelowige nader en steeds nader aan die bron van krag getrek. Hoe noodsaaklik dat ons die verligting van die Gees van God besit, want net dan kan ons die heerlikheid van Christus sien, en deur aanskouing in en deur geloof in Christus van karakter tot karakter verander word. Hy het vir elke siel genade en vergifnis. Waar ons deur die geloof op Jesus vertrou, dring ons geloof deur die skaduwee, en ons aanbid God vir sy wonderbare liefde wat Jesus, die Trooster, aan ons gegee het. Die sondaar kan 'n kind van God, 'n erfgenaam van die hemel word. Hy kan uit die stof uit opstaan en hom met die gewaad van lig beklee. Met elke voorwaarts tree sien hy 'n nuwe skoonheid in Christus en word sy karakter meer soos hy. Die liefde wat die dood van Christus aan hom openbaar, wek dankbare liefde, en in antwoord op sy opregte gebed vorder die gelowige van genade tot genade, van heerlikheid tot heerlikheid, totdat hy deur Christus te aanskou in dieselfde beeld verander word.